Goeiemôre. Die ergste hitte is vereers verby. Maar vandag oor 'n maand het die seisoen gedraai. Die 21ste Junie. So dan is dit nie meer so koud nie. Maar ons kou ook om altyd na die seisoen gedraai het, maar nou ja. Baie welkom vanoggend by ons erediens, ook die ouens wat kyk op die internet op ons YouTube kanaal. Jy kan dit enige tyd gaan kyk. Baie welkom. Ons sê vanoggend ook welkom vir Johan en Wanda Beekman. Ons ondersteun hom vanuit ons geloofsoffer, ons sendingfondse. Hy doen groot werk daar in Zambië. En hy gaan vir ons so iets en ander vertel wat die afgelope tyd ook daar gebeur het. Maar die res van die afkondigings, kom ons kyk daarna. Almal wat verjaar het die afgelope week, baie baie geluk. En die week wat kom, ons dink spesifiek aan persone bo 70. Sari Smit, ek sien Alta het haar naam hier doodgetrek, maar ek steer my nou nie daaraan nie. Sy verjaar ook in die week wat kom. Louis Botha, jy verjaar in die week, baie geluk. Zita van Staden, Nelly Miller, Lynn Cronje, baie geluk met al julle verjaarsdae die week wat kom. Dan gee ons ondersteuning, ons doen voorbidding vir mense wat siek is. Johnny Pienaar se skoondogter Beryl, sy kry kankerbehandeling. Paul Foster herstel van 'n armoperasie. Frida Burger van 'n skoueroperasie. Marie Biedolf het haar heup gebreek, sy herstel by die huis. SF Kotse het 'n knievervanging gehad. Marie Biddolf se seun was in 'n gewapende roof gewond, maar dit gaan goed met hom. Hy is nog in die hospitaal, maar daar is verbetering. Ons is saam met hulle dankbaar. Dan al die bazaar dinge wat aan die gang is. Saterdag hou ons bazaar. Kom maak 'n draai asseblief. Kom neem deel aan ons groot kuier. Daar is nog 'n klomp dinge wat benodig word rondom bestanddele vir die pannekoek byvoorbeeld. Eiers, meel, olie, suiker, kaneel, al daai dinge asseblief. Vir die koektafel, veral behoefte aan groot koeke. Gaan koop een, gaan bak een. Ek het vir Erna beloof ek sal self 2 bak. Maar asseblief bring dit dan vroegoggend Saterdag hier na die kerk toe. Behalwe die pannekoekbestanddele moet donderdag hier by die kantoor wees, dat hulle maak vrydagmiddag, maak hulle die deeg aan. Dankie vir almal wat al deelneem en deelgeneem het en geskenk het. Dis soos 'n bazaar werk in die kerk. Jy gee 'n klomp bestanddele en dan kan koop jy dit weer terug. So, asseblief, Saterdag hou ons groot bazaar. Van, jy kan vroeg kom, maar amptelik hier van 9 uur se kant af. Ons het ook 'n klomp dinge in die pipeline vir speletjies vir ons jong kinders, jong mense. Kom maak 'n draai asseblief, kom neem deel. Bring jou vriende, kom neem deel aan ons bazaar. Daar is ook Saterdagoggend 'n groot ou klereverkoping en 'n wit olifanttafel as deel van ons bazaarpoging. Waarskie jou huiswerker, hulle wat gereeld by die ou klerebediening draai maak en by die wit olifante, asseblief. Dan is daar 'n advertensie vir KANSA, die Kankersvereniging van Suid-Afrika, hou 'n pretrolbaldag die 10de Junie. Al die besonderhede is daar, as jy wil deelneem en KANSA wil ondersteun, bel die nommers en bespreek jou plek asseblief. Baie dankie. Johan, ek gaan sommer dadelik vir jou kans gee om te praat. Ons moet vinnig maak. Die kragonderbreking is 10 uur. Dan moet ons klaar wees. Dan het ons nie meer krag nie. Hier is vir jou 'n mikrofoon. Daar is hy. Dankie Johan. Welkom. Goeiemôre gemeente. En ek is nou jammer as ek vinnig praat. Ek hoop ek gaan nou my alles hou. Gelukkig, hoe ouer ek word, hoe
minder elektronies kundig raak ek. So ek kon nie vir julle foto's kry nie, want ek kon nie goed aflaai nie. So ek het nie 'n krag nodig daar nie. Ons het deur die genade van die Here het ons Maart maand vir die eerste keer weer op 'n ordentlike uitreik gegaan na COVID begin het, na 2019. En wat 'n ongelooflike ervaring was dit. Ons is 3 manne hier af. My seun was saam met my en so 'n ander jong man. En ons het 'n ongelooflike ervaring gehad waar ons net weer gesien het hoe die Here in mense se harte werk. Daai Tongas toe ek daar aankom, ek het nou gedink, okay, ons gaan nou maar sit en dan gaan ons 'n bietjie gesels en ons gaan weer ons verhouding moet opbou en ons gaan moet kyk waar gaan ons heen, hoe gaan ons maak? Wel, toe ek by die village aankom en ek moet Patson gesels, die pastoor, toe reken hy my so, ons ry nou môre. Ek sê ek ekskuus. Nee, hulle het 'n plek klaar geïdentifiseer waar hulle 'n kerk wil plant en die volgende oggend toe pak ons weer op en daar gaan ons in ons ry en hulle het klaar plekkies geïdentifiseer, hulle is klaar weer besig om kerke te gaan plant en hulle is so opgewonde oor die evangelie. En aangenaam was ek verras toe ek daar aankom en ek sien die kerk wat hulle gebou het. Ek dink ek het laas keer vir julle die foto's gewys van die kerkie wat hulle dak opgesit het. Daar's nou 150 mense daar. Hulle het kerke by mekaar gesit want die kerkies het klein geword. Daar's een village wat hulle het 120 mense. Ek was verstom gewees. Toe besef ek eintlik is ek nou uit 'n werk uit. Want ek moet eintlik nie nou daar rondhang nie. Hulle is okay, hulle oorleef. Maar ons het toe die voorreg gehad om na Patricia toe te gaan, Daniel, jy weet daai myn dorpie, daai een waar hulle so baie drink. Ons het toe soontoe gegaan, hulle is besig om daar 'n kerkie te vestig. Weer van huis tot huis, gewone evangelisasie gaan doen. Vir my was dit verskriklik opbouend. Ek is sommer weer lus om terug te gaan, want dit hoe sê hulle revive jou. So ek is verskriklik dankbaar dat ek kon gegaan het, behalwe vir die feit dat hulle ons by die grenspos R5000 ekstra gekos het aan bribery om deur die grens te kom. Maar ons is toe deur. Ons sal maar vir hulle bid dat die Here vir hulle ook sal. Ek weet nie wat gaan hulle met die R5000 maak nie. Ek hoop hulle gaan dit aanwend vir iets goeds. Maar ek het gewonder, toe dink ek, ek het al so verkeerd kom gesels oor wat ons doen en hoe ons werk en julle weet dit nou al, dat ons Jesus film gebruik, maar ek wil vandag eindelik vir julle kom sê dankie. Want toe ek so daai pad ry in Botswana wat so reg het is, toe besef ek wat so voorreg is dit wat ek het om so intoe te gaan. Om die skoene te kan wees, om te kan loop en om die evangelie te kan deel. En ek wil hierdie vir julle lees vandag. En Daniel, jy is van die begin af saam. Hy sê, ek dank my God elke keer as ek aan julle dink. In al my gebede bid ek altyd met blydskap vir julle, omdat julle van die eerste dag af, kyk nou, ek soek hy foto waar ek jy tomaties gekoop het, daar waar hy village, die eerste dag toe ons daar bo gestop het, nog nie gekry, maar gaan hom kry. En dit was in 2002 of so ietsie. Ja. En ons is nou 20 jaar in Kafombila self besig. In my gebede, ek begin oor. In al my gebede bid ek altyd met blydskap vir julle allemaal, omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het aan die verkondiging van die evangelie. Gaan ons allemaal, ek gaan ek bietjie verder, dan sê julle deel immers allemaal saam met my in die genade wat God my gegee het. En mag julle as gemeente ryklik seën, en ek sê vir julle bitter baie dankie vir julle ondersteuning, en die voorreg wat ek het om saam met julle die pad te stap. Okay, dankie dan. Baie dankie, Johan. Die myndorpie waarvan hy praat, Mapatisia, is 'n amatismyn. Hulle myn, amatis is die pers edelsteen. En ons stop gewoonlik in die dorpie om koeldrank te koop of so. En dan tel jy die amatis skerwe sommer daar in die straat op. Dis nou die weggooi uitskot. En ons hande vol daarvan opgetel. En toe ons nou die dag terugkom huis toe, uit Zambië uit in Botswana in, ry deur Botswana, by die Botswana grenspos, nou is ons op pad in Suid-Afrika in. Hier lê die amatis skerwe daar op die bakkie se vloer. En die knaap loer in en hy sê, wat is daai? Ek sien al hoe hou hy ons vas daar, oor die onwettige uitvoer van amatis. En
Gelukkig kon ons ons deur praat, want in Mapatisia lê dit op straat rond, die amatis. So ek het nie eers 'n aandenking stukkie amatis daar in my huis nie. Jy sal vir my stukkie gee. Johan, baie, baie dankie dat ons jou kan ondersteun. Baie seën met jou werk. Dis altyd 'n ver pad om te ry. Die eerste Lesotho uitreik wat ons gehad het in Desember 1999, het Johan ook saam gegaan. Dis waar ons mekaar ontmoet het, met die Jesusfilm besig geraak en weerskande toe ondersteun ons mekaar, ek en hy. Dis wonderlik om dit so te kan doen. Ek wil graag vir jou, terwyl ons met jou praat, 'n gebed doen, kom ons bid net saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat Johan vanoggend by ons kan kom kuier, saam met sy vrou Wanda. Ons bid vir hom en sy gesin, vir Jolise en Gerard, dat u vir hulle saam sal bind in u liefde, en net in Zambië sal gebruik nie, maar ook hier in ons omgewing, waar ons woon en werk. Dankie dat u vir hom die krag gee, die pad duidelik uitstippel hoe hy in Zambië betrokke is. Baie dankie dat ons as 'n gemeente die voorreg het, die vermoë het om hom te mag ondersteun, so ook al die ander sendlinge wat ons ondersteun. Ons bring aan u die lof en die dank vir u goedheid en u genade in ons en deur ons in die wêreld. Amen. Ek wil begin met 'n vers uit die Psalms, Psalm 62. God is my rots en my redding, my veilige vesting. Ek sal vas en stewig staan. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Ons gaan saam sing tot eer van die Here. Ons sing 'n aantal lofliedere, dan gaan sit ons om saam te bid en dan 'n paar aanbiddingsliedere. Ons gaan sing, kom sing 'n nuwe lied vir hom, prys die Here vanuit die hemele en hy leef. Kom ons staan en sing lekker saam. Kom sing 'n nuwe lied vir hom, kom sing 'n nuwe lied vir Jesus, kom bring die lof en die dank aan hom, want hy is die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied uit jou hart, laat jou lewe om besing, want hy is die koning
bid saam, julle kan sit vir 'n oomblik. Ons hemelse Vader, ons bring aan U die lof en die aanbidding. Ons wil U naam prys en groot maak met 'n lied, met ons woorde, met ons saamwees, met ons denke, met ons dade. Ons buig voor U in aanbidding. U is ons God, Skepper God, my God. Dankie vir ons saamwees vanoggend met die woord in ons hand. Seën ons, as ons dit saam lees, saam daaroor dink, geef ons krag om dit wat ons hoor te gaan doen in hierdie wêreld waarin ons leef vandag. Here, 'n wêreld wat eintlik nie belangstel in U en in U woord nie. Ons verantwoordelikheid is so groot om in hierdie wêreld U liefde en U genade sigbaar en voelbaar uit te dra. Seën ons in ons saamwees vanoggend. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons sing waar daar liefde is. Het net die een vers, ons sing dit twee keer saam en dan laat Heer U vrede deur my vloei.
Psalm 32 is daar 'n belofte, Psalm 32 vers 5. Toe het ek my sonde bely, my oortreding nie weggesteek nie. Ek het gesê, voor die Here bely ek my opstandigheid, en U het my skuld vergewe. Ek wil vir jou 'n oomblik van stil wees gee om jou sonde voor die Here te bely, om jou oortredings nie weg te steek nie. Kom ons bely ons skuld voor die Here. Hemelse Vader, U is ons God, vol genade, U gee vergifnis, U gee nuwe lewe, nuwe begin. Dankie dat ons voor U ons skuld kan bely, met die wete dat U ons vergewe. Geef ons nuwe krag, om as mense te gaan lewe, nuwe mense, mense wie se skuld vergewe is, mense wat vol liefde is, wat genade uitdeel, so ver ons gaan. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees saam uit Lukas hoofstuk 6, Ek lees uit die 2020 vertaling, ek het dit op die flitsbord. Lukas 6 vanaf vers 27. Maar vir julle wat na my luister, sê ek, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan diegene wat julle haat. Seën die mense wat julle vervloek. Bid vir diegene wat julle sleg behandel. As iemand jou op die een wang slaan, draai vir hom ook die ander een. En as iemand jou bokkleed vat, moet hom ook jou onderkleed nie weier nie. Gee aan elkeen wat iets van jou vra. En wanneer iemand vat wat aan jou behoort, moet jy dit nie terug eis nie. Soos julle wil hê die mense aan julle moet doen, doen ook so aan hulle. As julle diegene liefhet wat julle liefhet, hoe kan julle enige dank verwag? Want ook die sondaars het diegene lief wat hulle lief het. En as julle net goeie dinge doen vir die mense wat goeie dinge vir julle doen, hoe kan julle enige dank verwag? Die sondaars doen dieselfde. En as julle net geld uitleen aan mense van wie julle hoop om dit terug te kry, hoe kan julle enige dank verwag? Sondaars leen ook aan sondaars, solank hulle maar net dieselfde bedrag kan terugkry. Nee, julle moet julle vyande lief hê, doen goeie dade en leen uit sonder om iets terug te verwag. Dan sal julle 'n groot beloning ontvang en kinders van die Allerhoogste wees, omdat hy self die ondankbares en slegtes goed behandel. Julle moet barmhartig wees, soos julle Vader barmhartig is. Tot sover ons skrifgedeelte. Hier in Lukas 6 beskryf Lukas Jesus se bediening op aarde vanuit twee perspektiewe. Jesus kom en spreek die godsdienstige reëls van die tyd aan. Hy daag jou uit om nie te dink oor die toepassing van God se wet. En dan gee hy nuwe lewe vir elkeen wat hoor en dit doen. Jesus wil 'n nuwe verstaan van God se wet aan die mense bring. Hy vul die wet, die 10 gebooie, met 'n nuwe inhoud.
Al die Joodse wette was maar net mensgemaakte reëls. Daar was 10 gebooie wat God by Sinaï aan sy volk gegee het. En die Jode was so bang dat hulle dalk ergens onbewustelik die wet oortree, dat hulle hierdie 10 gebooie uitgebrei het na oor die 800 verskillende voorskrifte. Jy kan dit gaan lees vandag as jy in 'n boekwinkel gaan soek. Jy mag dalk 'n bietjie lank soek, maar soek die Talmud. Dis waarin al hierdie wette en voorskrifte in saamgevat is. Dis hoe die orthodoxe Jode vandag nog lewe. Jesus kom en sê, fokus op God en op sy liefde. Moenie op jouself en op die wet fokus nie. Fokus op God se liefde. Die Heiligbergse katekisme sê vir ons dat in die wet sien ons eie oortredings raak. Ons sien waar ons verkeerd doen. Maar in die wet, in die 10 gebooie, sien ons ook hoe ons voor God 'n dankbare lewe moet inrig. So die wet wys ons op ons oortreding, maar die wet wys ons onmiddellik ook op 'n lewe vol liefde teenoor God en teenoor ons naaste. Toe Jesus op aarde was, het hy hom gereeld self afgesonder. Ons lees, hy het op God, sy hemelse Vader, gefokus. Hy het gereeld gebid. Hy het 12 disippels gekies om hom by te staan, om saam met hom die evangelie van liefde te doen en te praat en te wys. En as Jesus dit doen, trek hy die beginsel van liefde deur na die elke dag se lewe. Hy illustreer dit. Hy maak mense gesond op die Sabbatdag, waar dit 'n oortreding was om iemand gesond te maak. Hy moet nou maar siek wees tot die volgende dag, volgens die ou Joodse siening. Nee, sê Jesus, as jy goed doen, dan doen jy dit onmiddellik. Hy praat gedurig met mense, vertel hulle van God se liefde. Hy eet saam met sondaars en fariseërs. Hy gaan in gesprek met prostituie en vergewe hulle sonde. Hier in die laaste vers wat ons saam gelees het, sê Jesus, gaan doen dit. Hoor wat ek sê en gaan doen dit. Luister, moet doen word. As jy vandag vir iemand sê, ag man, jy is goed vir niks, dan beledig ons hom eintlik. Ons bedoel om hom sleg te sê. Maar ons kan dieselfde woorde gebruik om goed doen te beskryf. Want ons doen goed verniet. Ons verwag nie iets terug vir ons goeie dade nie. Ek doen goed vir niks. Ek is goed vir niks. En dis nie die beledigende manier om dit te sê nie. En dis wat Jesus kom sê in Matteus 6, deel van die bergrede. Doen goed aan ander vir niks. Wees goed. Moenie iets terugverwag nie. Doen goed vir niks. Maar in die samelewing waarin ek en jy lewe, hoor ons gedurig, elke dag, dat mense en kinders en getroudes en ongetroudes, enige iemand, ons moet hulle erkenning gee. As iemand iets doen, verwag hy 'n beloning. Heeltyd hierdie verwagting dat omdat ek iets goed doen, moet ek beloon word. Jesus praat hier oor baie meer as net gewone erkenning. Jesus praat hier oor die liefde vir die vyand. Liefde vir die een wat my vervolg en my seermaak. Liefde vir niks. Jesus praat oor hulle wat jou haat,
hulle wat jou seer maak, hulle wat jou sleg behandel, wat jou verneder. Wees goed vir hulle. Moenie 'n oog met 'n oog en 'n tand vir 'n tand vergeld nie. Doen goed vir niks. Christene het in daardie tyd baie swaar gekry, dit weet ons nou al. Hulle is vervolg omdat hulle Jesus Christus as verlosser aanvaar het en hom aanbid het. Hulle is vervolg deur die Romeinse keiser en die owerheid omdat hulle nie voor die keiser gebuig het nie, want die keiser het gesê, ek is 'n God, aanbid my. En die Christene het dit nie gedoen nie. Daarom is hulle uit die samelewing uitgeskuif. Hulle is ekonomies baie keer beperk, sodat hulle nie kon sake doen en 'n bestaan maak nie. Hulle is vervolg omdat hulle in Jesus Christus geglo het. So die vyand was vir die Jode van daardie tyd nie net 'n abstrakte begrip nie, nie net 'n ding waaroor jy gepraat het nie. Nee, hulle het die vyand goed geken, want hulle het elke dag op straat saam met die vyande gelewe. Want daar was mense wat hulle gevloek het, omdat hulle nie die keiser aanbid het as 'n afgod nie. Hulle het eintlik die Romeinse wet oortree. En dis hoekom mense hulle gehaat het, hulle seer gemaak het. Omdat hulle nie deelgeneem het aan die afgodspraktyke in die tempels van die afgode nie. Liefde vra niks in ruil vir liefde nie. Liefde is vir niks. Dis verniet. En wie het ons liefde nodiger as hulle wat deur geweld en haat aangevuur word? Wie het liefde nodiger as hulle wat ons as Christene wil seermaak en wil verneder? Wie verdien ons liefde meer as die vyand? Hulle wat ons seermaak. Hoe lyk hierdie liefde? Hierdie liefde vir niks. Jesus gee die antwoord, hy sê, doen goed. Bid vir jou vyand. Bid vir hom wat jou verneder. Seën hulle wat jou te na kom, wat jou sleg sê. Maar ons vra eintlik altyd eers, wat het die vyand aan my gedoen? Wat het my teenstander aan my gedoen? Kyk hoe het hy my seer gemaak. Kyk hoe het hy my behandel. My verneder. En op grond daarvan bepaal ons reaksie. Ons moet nie op die vyand fokus nie. Hulle wat ons seer maak en verneder nie. Ons fokus is op God en op sy seun Jesus Christus, wat in sy aardse lewe die liefde prakties kom doen het. Ons weet hoe God ons in Christus behandel. Hy vergewe ons, hy gee aan ons sy genade, hy het ons lief. En God se liefde plaas ons onmiddellik op die pad van die kruis. God se liefde laat ons besef dat die kruis die hoogtepunt is van pyn en lyding. En omdat ons in Jesus Christus glo, die opgestane Jesus, is pyn en lyding wat hy ervaar het, deel van my lewe elke dag. Dit gaan nie oor die liefde wat ek van mense kry of nie kry nie. Dit gaan oor God se liefde wat hy reeds vir ons gegee het in die verlossing aan die kruis.
Dit gaan nie oor wat ek en jy doen nie. Dit gaan oor wat God reeds gedoen het in Christus aan die kruis. Ons verlos het van ons sonde, aan ons 'n nuwe lewe gegee het. Daarom kan ons vanuit die liefde gaan lewe en gaan doen. Jesus self het aan die kruis vir sy vyande gebid. Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die vraag is, hoe kan ek en jy God se liefde gaan toepas? Hoe kan ek en jy uit God se liefde gaan lewe elke dag as ons in 'n wêreld vol geweld en haat en vernedering lewe? Ek dink daar's twee dinge wat 'n mens kan doen. Ons kan die siklus verbreek en ons kan liefde gaan doen. Kom ons verbreek die siklus van geweld en haat en vernedering. Daarmee bedoel Lukas as hy dit skrywe, moenie geweld met geweld beantwoord nie. Moenie haat met haat beantwoord nie. Breek die siklus. Beantwoord geweld en haat met liefde en seën. Doen die abnormale volgens die wêreldse standaard. Want die wêreld verwag geweld en haat terug. En baie keer staan die vyand, die een wat jou seermaak en verneder en haat, eintlik verstom as jy sy haat en geweld beantwoord met liefde. Breek die siklus. Moeder Teresa het gesê dat as ons mense veroordeel, dan het ons nie tyd om hulle lief te hê nie. Want dan fokus ek op die veroordeling. Ek fokus op dit, op sy omstandighede van sleg wees. Maar as ek mense lief het, kyk ek verby die geweld en die haat waarmee hulle lewe. Want die wêreld verwag geweld terug. As iemand jou vloek, dan verwag hy, jy moet hom terugvloek. Verbreek die siklus met liefde. Bid vir jou vyande. Seën hulle wat kwaad doen aan jou. Tweede ding waarna ons kan kyk is hierdie bewys van grenslose liefde. Ek lees van iemand wat dit beskryf met Engels, in Engels, hy sê dit is non-judgmental generosity. Dit sê iets anderster as in die Afrikaans grenslose liefde. 'N nie veroordelende vrygewigheid. Want iemand wat met geweld en haat lewe, trek 'n grens rondom homself. Om homself te beskerm. Om homself te beskerm teen die geweld en die haat wat hy terugverwag as hy dit uitdeel. Maar die liefde waarvan Jesus praat, die liefde van God aan die kruis op Golgotha is onbegrens. Dit trek nie grense nie, dit breek grense af. Dit verbreek die siklus van hierdie gedurende geweld. Want God se liefde is grensloos. Vir elkeen wat glo,
Baie keer is ons eie siening van iemand anders die struikelblok in die pad om aan hom barmhartigheid te bewys. Ons dink, nee wat, jy is van slegtigheid aan mekaar gesit. En jy gaan my liefde en my barmhartigheid net in my gesig teruggooi. Jy gaan dit nie waardeer nie, jy gaan dit nie gebruik nie, môre doen jy maar net weer die slegte dinge oor en oor en oor. Jesus se verduideliking van wat liefde is, verwag nie iets terug nie. Verwag nie 'n vergoeding nie. Dis liefde vir niks. Non-judgmental generosity. Die manier hoe ek en jy lewe en praat en dink, as ons mooi daaroor dink, dan is dit ons manier om uitdrukking te gee van God se liefde vir my. Ons glo dat God die Vader die bron van alles is. En baie keer is my lewenstyl die struikelblok om goed te kan doen. Baie keer is my lewenstyl die weerspieëling van my verhouding met God. Ek en jy wat deur Jesus se liefde aangeraak is, doen daarom goeie dinge sonder om iets terug te verwag. Dis 'n liefde wat nie op erkenning fokus nie, wat nie erkenning verwag nie. Dis 'n liefde wat nie gerespekteer wil word nie, omdat ek liefde doen nie. Dis 'n liefde wat die liefde van God bekendstel, tentoonstel. Dit is nogal moeilike woorde om te lees hier in Lukas 6. Bid vir jou vyand. Doen goed aan hulle wat jou seer maak. Dit is nog moeiliker om dit te gaan doen. Want ons wil, jou, die een wat jou seer maak, wil ons terugkry. Dit gaan teen ons menslike grein in om goed te doen. Dis baie makliker om die slegte te onthou. Dis baie makliker om te sê, jy het my seer gemaak, ek gaan jou terug seer maak. Ergens op 'n dag gaan ek jou terugkry. Jy het my te na gekom, jy het my verneder, jy het my ingeloop, jy het my ignoreer. Ek onthou dit, want ek gaan jou terugkry. Verbittering en die fokus op die slegte kan ons fisies siek maak. As jy die hele tyd op hierdie haat en geweld fokus, dan maak dit jou eintlik siek. Nie net geestelik, psigies nie, maar ook fisies. God se liefde is 'n liefde vir niks. Verstaan mooi hoe ons dit bedoel. God se liefde verwag niks terug nie. God gee sy liefde aan die goddelose en die regverdige. Sy versorging, sy reën vir almal. God se liefde laat jou anders dink en doen. Laat jou die siklus verbreek. God se liefde laat jou grensloos lief hê rondom jou.
omdat God my lief het, en aan my, aan die kruis op Golgotha, die liefde van Christus gegee het, doen ek liefde vir ander. Vir niks. Ek verwag niks terug nie. Want God het my eerste lief gehad. Hy het aan my die ewigheid gegee, 'n nuwe lewe in Christus Jesus. Daarom doen ek goed, bid vir my vyand, seën in plaas van vervloek. God se liefde is 'n liefde wat omhels, wat goed doen, vir niks. Amen. Ons hemelse Vader, ons buig voor U in afhanklikheid. As ons lees wat Lukas neergeskryf het, dan besef ons dat ons ver te kort skiet. Dat ons nie na behore kan lief hê uit onsself nie. Dat ons eerder fokus op geweld en haat, dat ons eerder fokus op geweld en haat te beantwoord met dieselfde. Dankie dat Jesus Christus aan die kruis aan ons 'n nuwe verstaan gegee het. Nuwe lewe gegee het. Om anders te kan dink en te kan doen. Gee U vir ons die krag van U Gees sodat ons nie op geweld en haat kan fokus nie. Maar dat ons op U liefde kan fokus, dat ons die siklus van haat en geweld en ongeregtigheid kan verbreek. Dat ons sonder om te dink kan goed doen. Grensloos U liefde kan uitdra. Here, veral in die wêreld waarin ons lewe. Dis al wat ons mee te doen kry. Elke dag. Die geweld en die haat van mense rondom ons. Teenoor mekaar, teenoor U. Ons buig voor U. U wat U seun aan die kruis gegee het as verlossing. Help ons om uit liefde te gaan doen, om niks terug te verwag nie, omdat U ons lief het, omdat U ons 'n nuwe lewe gegee het. Ons loof en prys U daarvoor, in Jesus' naam. Amen. Ons gaan 'n laaste lied sing, U is die lig wat in die donker skyn. Hier is die lig wat deur ons in die donker skyn. Kom ons staan en sing die lied lekker saam. Thank you.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen.